Niks soos liefde nie. Niks maak so seer soos die. Verander kan nie. Afrikaans is lekker is terug en hierdie keer is dit nog groter, beter en lekkerder as ooit. Ek gaan saam met Roan du Toit, Corlia en JD Maas vir julle al ons grootste treffers kom sing. So die konsertdatums is as volg: 15 Augustus Hamilton, 16de Auckland, 17de Wellington, 22ste Brisbane, 23ste Perth, 24ste Sydney. As jy Afrikaans praat, lief is vir Afrikaanse musiek of bloot 'n stukkie van Suid-Afrika aan jou dra, dan is hierdie toer vir jou. Kaartjies is nou beskikbaar op SA Events se webtuiste. Volg ook vir AfriForum wêreldwyd se Facebookblad vir al die jongste nuus en kompetisies. Deel hierdie inligting met jou vriende en familie en nooi hulle saam. Ons sien baie uit om saam met jou te kuier by Afrikaans is lekker 2025. Wat het ook al vat, wat het ook al kos. Ek sal jou net nie verlos. As jy vir my wil hê, moet jy dit vir my. Bobby van Jaarsveld, baie dankie dat jy weer eens op oorsee gekom chat het met my op ons ou kleine YouTube channel, wat ek dink laaste ons gechat het was al so 5000 subscribers. Ons is vandag op 10,200 en iets. 300 subscribers daarom. So hy het omtrent gegroei. So natuurlik wil die Suid-Afrikaners in die buiteland sien wat ons gesê het. En ek moet vir die ouens soos jy dankie sê wat julle tyd afstaan om net met my 'n bietjie te gesels en ja, en ek sê weer eens dankie vir die oorsee mense daar buite wat die show geniet. Jy is op pad saam met Corlia, saam met wil jy 'n bietjie vir ons sê wie nog saam met jou oorkom in Nieu-Seeland toe en Australië toe? Ja, so goeiemôre, goeienaand, goeiemôre. Ek weet nie wie, wat en waar en wanneer julle dit kyk nie, maar is 'n voorreg om hier op te kan wees alweer. En ja, ek en JD Mars, Roan du Toit en Corlia is op pad Australië en Nieu-Seeland toe vir 'n Afrikaans is lekker 2025. Ja, en dit gaan baie baie lekker wees. Dit gaan obviously Afrikaans is lekker. So ons kan nie wag nie. Ons kom min genoeg daar om dit regtig baie te kan waardeer. So ons is super opgewonde. So ons hoop julle sien mooi uit. Ons kan nie wag nie. Ek kan nie wag nie. Wel, ek weet ek kan nie wag nie. Wel, jy was nogal redelik baie die laaste jaar of twee in Australië gewees. Die laaste keer wat jy was, was tydens die Driekus fight, is ek reg? Ek vis nou. Ja, jy's reg. Dit was 'n baie groot naweek geweest, want die Bokke het gespeel, Driekus het gefight, ek het die anthem gesing en ja, dit was 'n groot naweek geweest. Baie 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 dit het gevoel soos Suid-Afrika, die hele Suid-Afrika is in Perth op baie stadium. It was amazing geweest. Daai was, ek dink, epic op verskeie velde. Daar was so baie goed daai naweek aangegaan het. Ek meen, jy was hier, Rikus, Joe Black, ek het ergens op 'n video te sien ek Rikus noem jou Robbie van Borsmelk of so iets, ek weet. Ek kan net imagine hoeveel banter gaan aan tussen julle klomp ouens as julle knou hulle jou af, wees eerlik. Nee, ag, ek weet ek is al so lank in die bedryf. Ek het half begin saam Rikus daai tyd. Ek was 17 gewees, toe gaan ek op toer saam Rikus, daai tyd saam Dozy. So ek en Rikus ken mekaar al regtig baie baie jare. So hierdie is my 20ste jaar in die industrie. En ja, mens ken mekaar goed. So omdat as jy mense goed ken, dan banter jy maar 'n bietjie en help mekaar hierso en gee mekaar 'n bietjie moeilikheid, maar dis lekker. Dis maar wat mans doen, so is okay. Maar ja, hy noem my ja, partykeer Japie van Borsmelk. Ek weet Robbie Wessels noem my ook 'n Japie van Versveld of iets soos dit, maar ek het klomp verskillende name, maar hulle almal grap daarom. Ek kry net nie, ek is nie so skerp soos hulle wat so vinnig vir hulle naam kan uitdink nie, maar ek gaan nog wel iets kry. Ag, dis lekker. Ja, Rikus het dan, hy het ook vir my nou reg so 'n bietjie marketing materiaal gestuur en jy self baie baie dankie vir dit. En daai video huidiglik is een van oorsee se kant af is dit een van ons grootste bemarking video's op hierdie oomblik. Ek het gedink, ek het hierdie great idee en ek weet nie of jy gesien het nie, maar ek het saam met François en Early B, ek het Sydney toe gevlieg, toe doen ons 'n carpool karaoke. So O, cool. ek het voorgesit, François het langs my gesit en Early B het so agter in die middel gesit en die idee was ons het net 'n paar songs gesing. Maar dit was 'n 40 minute lange trip en op die einde van die dag toe sing ons Lirica reg en allerlei songs wat toe opkom. Maar ek het gedink as daar dalk 'n geleentheid is, sal dit cool wees, omdat ek nou in Perth is, om vir jou op te tel by die lughawe en dan doen ons dit ook. Maar ek het gedink ons doen Shut Up en Soen My. Ek cover Irene se gedeelte. Jy sing, jy's obviously, anyway. Ja, dis ek dink dit sal 'n great video wees, veral vir die channel. Wel. Ja, kom ons kyk as ons daar is wat gebeur. Ja. Maar jy was baie besig hierdie laaste jaar. Jy het nuwe musiek uitgesit. Ek wil so 'n bietjie gesels het oor van jou singles en die inspirasie agter dit. Wat dit ook al vat, is 'n regtig 'n nice upbeat, ek wil amper sê 'n sokkie song. Ja. Waar kom daai inspirasie vandaan? En ja, hoe het hy gedoen op die charts? Ek weet ek hoor hom gedurig op die playlist as ek hier by die Suid-Afrikaanse mense gaan kuier. So ek weet ek is bietjie uit tune uit hoe dinge in Suid-Afrika op die oomblik gaan. Ja, wel, dit het baie goed gedoen. Ek is nie 'n ou wat noodwendig charts dophou en goeters nie. Ek voel dit beïnvloed jou skryfstyl en jou tipe karakter en tipe kunstenaar wat jy is. Maar ek is baie dankbaar. Ek dink hy het baie goed gedoen. Dit lyk so. Mense praat daarom daaroor. Maar ja, ek is 'n skrywer nommer 1, dink ek. Ek sal myself eerder buite sit as 'n skrywer. Ons skryf stories, ons skryf liedjies, maar dis ook vir ons stories. So vir die mense wat gewoonlik die songs hoor, dan dink hulle, okay, hy sing daaroor, so hy gaan nou op hierdie stadium presies daaroor in sy lewe. Dis presies die situasie waarin hy nou is. Dit is nie so noodwendig so nie. Maar wat dit ook al vat, het ek al eintlik 2 jaar terug geskryf. So ek dink mense dink baie keer dis jou huidige omstandighede, maar dit is glad nie. So wat dit ook al vat, het ek 2 jaar terug geskryf en ja, dit het baie goed gedoen en ek is gedurig besig om te skryf, maar dit gaan maar oor daai persoon, wat dit ook al vat, wat dit ook al kos. Ek wil dit nie los nie. Ek sou enigiets doen om dit te herstel. Ons almal het al seer gehad en gekry in die lewe en gaan nog seer kry. Dit is vir niemand, is iets wat almal moet deurgaan, glo ek, om daai gevoel te ervaar, maar dit is maar daai, ons almal ken daai persoon wie jy sal veg voor. En dis eintlik maar waar die song gaan. Ja. My vrou lê daar binne. Ek hoop sy hoor. Ek hoop sy weet ek voel so. Dis my woorde. Dis my woorde dan. Nou jy het al hierdie musiek uitgebring en toe skielik toe word jy jou hele wêreld word toe al so 'n bietjie verander, want jy word toe in 'n blyspel ingetrek, die Semi-Soet blyspel op die Afriforum Theater. Wil jy vir ons 'n bietjie vertel daar? Ag, dit was amazing geweest. Ons het ek dink dit was 48 shows geweest. Dis regtig baie. Maar ja, dit is 6 shows per week en dit was alles uitverkoop. So dit was besonder geweest. Dit is net lekker om, ek dink ek het 10 jaar laas 'n musical gedoen op die planke. So dit was vir my 'n groot voorreg om dit te kon doen. En veral saam met Anel Alexander, Semi Soet en Semi Soeter is haar projek en haar fliek en alles. So sy is die brein daar agter en natuurlik Johan Foster, hulle wat die musiek gedoen het, Johan Foster en Jacomien hulle en dan Janus Erasmus wat die regisseur was. Maar net die hele span, almal was net besonder geweest. Dit was so lekker. Mense is nogal hartseer as dit klaar maak. Want na 3 maande word jy baie geheg aan mense en ek is nogal 'n persoon wat baie vinnig geheg word aan mense en hulle rondom my soek heeltyd, so daai eerste week na so 'n musiekblyspel verby is, is baie hartseer. Maar ja, dit was regtig, ek wens al die mense kon dit sien en kan dit sien en ek hoop ons kan dit weer terugbring eendag. Miskien eendag Australië toe vat, hopelik. Ek weet nie of mense dit daar ondersteun of teater ondersteun nie. Ek weet nie hoe werk dit daar nie. Maar ja, ek hoop ons kan dit doen. Ek hoop julle kan sien, maar dit was regtig 'n besonderse produksie en duisende mense het nie kans gehad om dit te sien nie omdat dit uitverkoop was en ons het net 'n limited run gehad in die teater. So, maar ja, dit was besonder geweest. Kyk, voor ons nou by Afrikaans is lekker kom, ons is so te sê in die middel van ons chat, dalk 'n bietjie verder aan. Ek gaan nou vir Sam invite. So verskoon my gou as ek gou iets anders op my rekenaar doen. Okay. Thanks vir jou geduld met hierdie oor. Ek is maar ek werk in IT. Hierdie is nie my day job nie. Ek sal vrek van die honger. Ek het 'n Jy nie IT nie. Nee, wel, ek dink baie keer ek moes maar net 'n plumber geword het. Right, Afrikaans is lekker. So kom ons gaan net gou so 'n bietjie oor die datums. Ek het SA Events se site opgetrek. So julle is die 15 Augustus in Hamilton en dis in New Zealand. En dan die 16 Augustus is in Auckland en dan die 17de is julle in Wellington. Dit is die drie New Zealand trips. Dis 'n tight schedule. So julle vlieg letterlik direk, wel, julle vlieg die hele tyd. Dis die show, dan vlieg show, dan vlieg show, dan vlieg. En dan het julle dan 'n bietjie van 'n break en dan is julle die 22ste in Brisbane. Dan 23 is julle hier in Perth waar ek en jy soen my nou gaan carpool karaoke en dan die 24ste is julle in Sydney. Ek love Sydney. Nou, Ek was nog nooit daar nie. Ek sien baie uit om te sien hoe ek Sydney. Dis fantasties. Dis net baie besig. Jy gaan sien. So Sydney het hierdie onder hulle het die Parramatta rivier en hulle het ondergrondse tunnels wat onder deur die rivier ry. Maar dis baie maklik om verkeerd te ry. Maar as jy verkeerd ry, as jy een verkeerde draai afvat, dan eindig jy aan die verkeerde kant van die rivier op. En dan moet jy letterlik ergens in die stad 'n U-turn gaan maak om terug te kom. Maar partykeer split die baan nie net in twee nie, hy split in drie, vier ander bane. So ja. Okay, nee, ek moenie worry nie, ek gaan nie self bestuur nie, hoor. So ek gaan nie daai kans vat nie. Sam, hoe Ek is maar Uber. Ja, en wel, Ernest sal seker maar jou Uber wees. Sam, Ja. Ek's hierso. Ons wil jou gesig sien. Ja. Ek weet nie hoe nie. Hoe gaan ek my gesig wys? Wag, ek probeer gou weer. Druk jou kamera aan en af. My kamera aan en af. Wag, wag, hier kom ek. Wag, ek dink ek hier. A few moments later. Wag, yes, okay. Hier's ek. Hallo. Wag, ons kan jou nog nie O, nee, sien nie. O, okay, ek sien myself. Wag, hier kom ons. Nee, wag, nee, dis nie hy nie. Daar's jou mic. Daar's jou mic af, so reg langs die mic wag. knoppie moet Your daar microphone has been muted. Daar moet 'n videokamera tipe icon wys wat jy net op moet klik. Volgens my. Okay, nee, wag, ek sien gou. Bob het my nou net vertel hoe goed hy is met tegnologie. Luister, Oh, liewe aarde, hierdie is Glad nie. Ek onthou net daar's 'n mic en daar's 'n Wag, wag, videokamera. Hier's 'n start video. Daar? Daar gebeur iets nou. Daar's jy. Ons sien jou. Hey, hallo. Sam, Hallo Sam. Ek sit hier onder 'n kombers, want dit is bietjie koud. Dis bietjie koud Is hier. dit koud? Ja, is dit dit? is koud. Dis wat, dis hier, ek weet nie, ek gaan nou maar grade, seker so 5 grade hier, so gaan ek opmaak, maar ek kry koud. Wow, nee, is nie so koud hier nie. Ek bly in Ballito, so dis nog redelik Ag, nee, sies warm maar. hier so daar. Ja, ons is hier, wel, ons is hier naby die strand, so ek hoor die golwe, wel nie hoor nie, die deur is toe, maar die golwe is hier in die agtergrond, maar die wind waai, ding raak. So ons sit hier net onder die kombers, ek en my worshond. As ek so oor kyk, dan sien ek ook die see en die wind en Oh, alles is daai. So ek is ook mooi. naby die Is see. baie mooi. Sien hom. Ja, is baie mooi. Ja, my man's van Durban af, so ons ken of hy ken daai area redelik goed. O oh, ja, dis 'n lekker area. Dis 'n mooi area. Sam is ons gelukkige wenner van vier kaartjies. Afrikaans is lekker. Mooi, Sam, baie geluk, hoor. Ag, baie dankie. Dit is ook nog baie baie lekker geweest. My kinders is nou, hulle is nou op daai ouderdom waar ons hulle nou kan saamvat en hulle kan actually bietjie saam met ons geniet. Sam, ek wil hulle baie Afrikaans vir hulle kom. Ek gaan vir jou Wat sê jy, Stevens? Ek gaan vir jou eerlikwaar sê, hierdie is 'n live video. So al daai gesukkel wat jy nou gedoen het met jou kamera is daar buite. Jy weet jy wat? Dit is oukei. Okay. Dit wys net ek is, ja, dit is oukei. Okay. Ek wou vir Bobby eers gesê het ek kan net Engels praat, maar toe gee ek dit nou weg. Deel van jou prys is jy mag nou vir Bobby enige vraag vra behalwe vir geld. Jy mag nie vir geld vra nie. Ag nee, dit was presies wat ek nou wou gevra het. Okay. Dis wat ek julle gaan vra. Julle bly in Australië. Ons vra vir geld vir julle. Nee, yes, dis broke. Ons kan vir jou lekker koffie maak. Dis basically al wat ons kan doen. Ons kan vir jou lekker koffie maak. Dis 'n child friendly video, so hy mag ook nie sy hemp uittrek nie en dan verder is hy verder open game. Is all yours. Ek gaan my mic mute, vra. Okay, maar hierdie vraagie is nie actually vraag dan vir jou nie, want hierdie is 'n vraag wat jy vir Corlia moet vra. Okay. Ek vir Corlia vra. Ja, jy moet vir Corlia vra. Ek wil net hê sy moet Swart Koffie sing. Dis my enigste vraag. Ons sal Sorry, is 'n vlieg op 'n ding. Dis die Aussie waai hierdie. Ja, daai is ek verstaan presies wat jy sê. Ja, praat maar. Okay, nee, ek sal vir Corlia vra. Ek seker sy gaan, want dit is definitief een van haar grootste songs en is ook een van my favorite songs van haar, so. Beautiful. Sy moet hom sing. Ek probeer hom so, ek sing hom uit my uit volle bors uit en ek beloof jou, ek klink nes sy. Hoor, dis nogal moeilik om nes sy te klink, hoor. Nee, is easy. Ek sal vir jou wys. As die dag kom, roep my op stage. Ek sal hom solo. Is dit jou man, Asseblief, moet asseblief nie. is dit jou man wat Brandewyn drink en dan sing jy. Ja. Nee, verseker. Okay. Nee, daai's 'n beautiful liedjie. Hoor, kyk, ek het nie actually 'n vraag, heeltemal 'n vraag vir jou. Ek het nie my vraag skills aangesit nie. Ek dog ek's net hier om my prys te wen. Ek's so Dis excited. okay, dis Ek baie is goeie nuus so vir my, excited. dan weet ek ek is nie in die moeilikheid nie, so is goeie nuus vir my. So jy kan vir my vra in Australië vra as ek daar is. Net so. Ons Net so. Ek vra wil net hom nou wanneer trek hy Nee, na toe? nee, Hy is wag. altyd hier. Ek wil weet of ek ten minste net kan na die show kom hallo sê. Jy kan verseker, Sam, jy's baie baie welkom. So Dit sal enige tyd. Ek en my man en my twee kiddos, ek sal hulle saambring en kan ons net ja, dit sal cool wees. Dit sal baie nice wees. Julle is baie welkom. Ek sien nou daarna. Dankie, Sam. Ah, dis cool. Baie great. Baie baie dankie, nee, ons sien verskriklik baie uit. Baie baie dankie aan almal wat betrokke is en ek dink is in Augustus. Is dit Augustus maand? 23. Ja. Yes. Ons is op pad. Oh, maar en ja, so jy kan basically maar net 'n paspoort kry om hierdie kant toe te kom, maar net hier kom bly. Julle het my werk daar. Nee, ja. Ek en my man is altyd onderwysers, so ons sal jou vinnig net al die lingo leer en dan kan jy daar kom klas gee saam met ons. Jo, ek weet nie of ek 'n goeie onnie sal maak hier, hoor. Ek weet ook nie. Ons doen dit al vir 20 jaar, ek weet ook nie. Ek weet ook nie of ons goed is nie. Ek dink jy gaan Nee. sukkel in Perth, want ek werk ook in 'n skool en ek dink ons is 75% Suid-Afrikaners, 25% Aussies. Niemand gaan kan fokus op klas gee nie. So nee, wat jy moet maar kom sing. Ja, kry Nee, my nee, werk daarso. Nee man, dis goed. Jy kan hier net hier kom sing. Jy sal basically hierso vir, ja, kom sing net hier. Dit sal amazing wees. Okay, as al genoeg werk is, sal ek kom sing daar vir 'n jaar. Yes. Kyk hoe werk dit. Sam, baie dankie. Ek het hom nog vir 6 minute, so ek gaan hom gou nog melk vir alles wat hy werd is. Baie baie dankie vir jou tyd en ek sien jou by die show die 3 en Oeh, laat ek die datum reg kry. 23. Die 23, die 23ste. 23ste in Perth. Great. Oh, amazing. Yes. Dankie aan SA Events en Oorsee en almal. Dis amazing. Ek is super excited. Maar Bobby, ons sien jou dan na die show. Dankie, Sam, sien julle daar. Dankie, hoor. Bye. Bye bye. Lekker om jou te ontmoet. Bye. Dankie, Ja, bye, Steven. bye. Groot plesier. Jy moet die knoppie druk. Nou met Wag, ek gaan nou Of bly eers dit moet ek eers stop video. Wag, ek het hom. Okay, ek sit nou af. Bye. Okay, bye. Bye. Hy's nog nie weg nie. Nee, ek weet ek's nog nie weg nie. Ek het nou my mute. Ek gaan mute. Ek Okay. het sien 'n Van my kant af is ek klaar. Ek het 'n bietjie van 'n paar vrae voorberei en ek het gedink, kyk, jy het so besige paar laaste 2 jaar gehad met nuwe musiek en jy het nou die blyspel gedoen saam by die Afriforum Theater. In jou persoonlike groei, wat's volgende? Gaan jy dalk bietjie meer teaterwerk nou doen? En ek verbeel my ek het jou dieselfde vraag gevra in die vorige onderhoud of jy nou bietjie meer TV gaan doen en jy wou nie praat nie, dit was konfidensieel. Ek neem aan daai konfidensialiteit was Afriforum, was die semi-soet blyspel. Dit was deel van dit gewees. Yes. Ja, ek gaan baie TV-werk doen, dis hoekom my hare irriteer my verskriklik, want ek moet dit nou laat groei vir 'n rol, vir 'n series wat ons doen, want die karakter het lang hare, so nou moet ek vir 2 maande lank my hare laat groei en dit irriteer my. Maar ja, daar's baie TV-werk op pad, moontlike film op pad. So ja, ek hou baie van TV-werk alhoewel ek nog baie gaan sing. Ek sal nooit ophou sing nie. Maar TV is definitief 'n groot liefde vir my, TV en film. So ja, daar's 'n moontlike ding vir Netflix op pad. So ons check, maar ek mag weer nie te veel sê nie, want dit is altyd so, hulle wag vir daai maand of twee voor die tyd vir bemarking en alles. Maar daar's baie TV-werk op pad en moontlike teaterwerk volgende jaar weer. Ek sien Suid-Afrika vat 'n stance op Netflix en daar is heelwat episodes. 'n Paar, omdat ek op die oorsee groepe is en ek is baie trots om te sê dat ons het die grootste groep Suid-Afrikaners, 'n Facebook groep in die buiteland. En O, nice. en hulle is 80 80 90,000 mense. Dis nie net oorsee wat deel is van die groepie. Die groep is oorspronklik begin deur, ek weet nie eens wie die original founder is nie. Hulle het my maar net ge-invite om te join en ek hou maar altyd dop wat die mense deel, want dit is ook maar my manier. Om te sien wat gaan in Suid-Afrika aan, want hulle deel gewoonlik maar goed van die huis af en ja, ek sien daar's baie baie Suid-Afrikaanse TV wat nou op Netflix verskyn en dit maak my baie opgewonde. Want ek huil nog steeds oor Showmax wat nou nie meer hier wil operate nie. En obviously maak Maar nou, dit lyk daarom of Netflix begin invest in Afrikaans in, so dis baie goeie vooruitsigte vir ons almal. Dit maak my baie opgewonde, want een ding van oorsee woon, en dit is maar iets wat my baie hartseer maak, is dat dit eindig by my. So Afrikaans soos wat ek nou hier met jou sit te gesels en baie van dit glip my partykeer so deur my lippe, dan gooi ek hom maar Engels. My kinders praat nie dit nie. My seun is gebore in Suid-Afrika, ons het getrek toe hy 2 was. My dogter is in Engeland gebore en my ander dogter is hier gebore. En hulle verstaan Afrikaans. Hulle weet wat 'n bakkie is, maar hulle kan hom nie praat nie. So dis Ja, dit is maar hartseer, maar dit is, mens verstaan dit. Ek dink dis van so snaaks baie keer, want mense kan baie keer so snaaks is met mense wat oorsee trek of immigreer of wat ek al, maar 10 jaar terug of 20 jaar terug was hulle regtig kwaad daaroor, maar mense verstaan dit, man. Jy sien, dit is as jy geleentheid het en jy kan, jou kinders is jou nommer 1 prioriteit, jou kinders en jou vrou en jou gesin. So as jy vir hulle 'n beter lewe kan skep waar ook al, dan doen jy dit. Ek sal dit ook doen. So ja. Maar mense moet weet ons is lief vir hulle, ons waardeer hulle en ons het hulle nodig, so ons kan nie wag om hulle te sien nie. Trek 'n Dewald Wasser op Dewald Wasserval op hulle en trek Amsterdam toe. Nee, ek bly nog lekker hier in Ballito, is dit lekker hier so. Ek het hom nou die dag gevra. Toe vra ek vir hom, ek het 'n onderhoud met hom en met Liani May gedoen en ek het vra hom, vertel ons die waarheid. Want hy doen nou IT in Amsterdam. Verdien jy meer geld met IT uit as musiek? Wat sê, vertel ons nou, dan gee jy sommer nou op die droom, jy weet. Hy sê dit hang Wat af sê die man? Hy sê dit hang af hoe goed jy sing. Ja. So ek los dit nou by daar. So kyk, julle kom Oop antwoord. Ja. Julle is op pad hiernatoe. Waarna sien jy die meeste uit? Jy moet nie vir my sê dis om jou liedjies te sing op 'n stage ergens nie. Daar's natuurlik 'n bietjie sightseeing wat jy wil sien. Ek hoop ook gaan tyd wees. Ek beloof jou, want hierdie toer lyk vir my so vinnig op mekaar. Ons gaan net klaar sing en dan lughawe toe gaan vir die volgende show. Maar ek sou graag nog bietjie meer Nieu-Seeland wou gesien het, maar dit lyk vir my ook is baie op mekaar. So ek hoop daar's tyd en dan verseker 'n paar plekke in Australië. Ek wil so graag die Barrier Reef gaan duik. Ek is 'n groot duiker, ek love duik, diepste duik, en een van my grootste drome is om die Barrier Reef te gaan duik, en ek het al in Australië geduik, maar nog nie die Barrier Reef nie. So ek bid en hoop daar sal tyd wees vir dit. Bobby, baie baie dankie. Dit was fun. Ek gaan 'n bietjie moet edit, want ons was omtrent all over the place. Daar gaan ek alweer. En ja, ek sien verskriklik daarna uit om jou actually in lewende lywe te ontmoet as jy hier is. Net om vir jou persoonlik ook baie dankie te sê vir alles wat jy vir oorsee gedoen het. Dis maar 'n soos ons nou 'n bietjie oopgemaak het oor Afrikaans en so, dis 'n passieprojek. En dis al wat dit is en ek sien uit daarna om te kyk waarna toe dit gaan groei en hopelik iets eendag oor te gee aan my kinders wat hulle dan kan sê daar is darm 'n stukkie van my tradisie daar. Daar is Afrikaans en dit bestaan uit mense wat die harde myle getravel het, getoer het oorsee. Die kunstenaars wat Afrikaans aan die internasionale gemeenskap blootgestel het en natuurlik die mense wat hulle tyd afgestaan het om hierdie onderhoude te kyk en om op die toep op te teken. Toep. Ja, dis wat 'n app, Toep, ja. app is Die Amerikaans. app. Ja, Suan de Wet by wêreldwyd, sy het vir my gesê is 'n toep. Ek sal dit Is nooit 'n toep, ja. Baie baie dankie. Geniet jou dag Thanks, verder. Steven. Waardeer dit baie. Dankie vir alles, hoor. Cheers. Bye. Bye. Bye.